Alright, en het sê vir ons, wat maak jy hier met een cooler box? Alright, dit is my mengbak. Hierin is al die droë bestanddele wat prima die cake mix is. En dan eier, en kookolie, en melk, en boter. En ek het nie klip gesê, so ek het sommer vir het gebruik. En dan het ek het gemeng, en toe het ek het in my lightly greased, en then paper towel, ground. Hoe kom het daar toiletpapier in die bak? Dit is paper towel, dit alleen, so dat die cookie vast is aan die bak heet. Maar dit ek nou ook nie een ronde microwave koekbak nie, so dit ek sommer nou een van hierdie Tupperware picnic treffers gevat. En nou gaan ek het bak in die microgolf vir ongeveer 8 tot 10 minuten. Alright, so dit was vir jou hartig koek, nou 10 minuten in die microgolf. Ja, kyk nou, is my papier nie so snaaks nie. Kyk al, hy trek los, dit is hoe hy moet lyk. En hierdie is my icing wat ook weer in die cooler box gebeur. So ek gaan hom nou omdop, so vir het werk. Op die oude platterboord en hoopelik val hy nie uit met kolder uit nie en dan gaan ons 'n 2 uitsny. Asai! Oeh, het lyk goed. Dit is al scary. Kijk hoe mooi is dit! Studentenkoek, 1, 2, 3. So nou sê vir ons, gaan jy nou die nommer 2 uitsnij uit die koek uit? Ja, gaan ek baie met hom bou. Ek gaan hom in reepie snij en dan een 2 bou en dan gaan ek het ice. Maar ek die week gaan nog icing nodig heen. So, maar gelukkig het ek nog een box verkoop, so dit sal fijn wees. Alright, so my Martha Stewart attempt at baking is klaar. En die icing lyk bietjie soos cement en ek moes meeste van dit my vingers opsit, maar hierdie is my guinea pigs en hulle lyk heavy keen. Wat sê dit gaan lekker wees julle? Maar dankie vir dit. Is dit klaar?